So jy sien seker heeltyd daai LTE of 4G op jou foon, né? Kom ons vind uit wat dit is. Dit pop op jou skerm op en beloof jou blitsvinnige internet. Maar wat beteken dit nou eintlik? Waarvoor staan hierdie tegnologie? Kom ons kyk gou. Reg, kom ons begin sommer by die heel basiese goed. Dis basies die tegniese standaard vir hoëspoed mobiele data. Dis dit. Dink so daaraan, dis die supervinnige opvolger van daai ou stadige 3G. Dis hoekom ons dit 4G noem. So, hoekom was dit enigstens nodig? Wat is die eintlike doel daarvan? Die hoofdoel om jou foon 'n blitsvinnige verbinding met die internet te gee. En daai spoed, wel, dis wat alles op jou foon deesdae moontlik maak. Jy kan vinniger aflaai, video stroom sonder daai irriterende gewag en lekker aanlyn speel. Maar soos met enige iets, is dit nie perfek nie. Daar is wel 'n paar nadele. Kyk gou hierna. LTE is baie vinniger, maar dit vra ook meer van jou foon. Die groot ding is, dit kan jou battery vinniger pap maak en die dekking is nie oral ewe goed nie. LTE was 'n massiewe sprong vorentoe, maar soos jy weet, staan tegnologie nooit stil nie. Van 3G tot 4G en nou na 5G. Elke generasie is net eenvoudig vinniger. 5G is natuurlik die volgende groot ding en is besig om oral uit te rol. So die vraag is, hoe gaan 5G ons lewens verander, nes LTE gedoen het?